Goeiedag vriende, baie welkom by vanoggend, ook waar ons op hierdie Vrydag so uit die Here se woord uit krag put. Vanoggend staan ons by 'n bekende gedeelte stil, 'n gedeelte uit 1 Korintiërs 13, en ek lees vir ons vanaf vers 2. Al het ek die gawe om God se boodskap te verkondig en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Ons hoor hier aan die einde in vers 13 hoor ons, en nou geloof, hoop en liefde bly hierdie drie, en die grootste hiervan is die liefde. Hierdie liefde, as ons nie liefde het nie, het ons 'n galmende simbaal, 'n klinkende simbaal geword, sonder nut. In die begin van hierdie gedeelte, ons ken ook die bekende lied, al praat ek mense engele tale, maar ek het geen liefde nie, het ek eintlik niks. En dit is wonderlik om te hoor hoe die Here ons geborge in sy hand vashou. En dit is wonderlik om te weet dat hy ons nie sal laat uit sy greep uit laat gaan nie, dat ons nie kan verdwaal nie. Er is 'n een pool, die ander pool is dat hierdie liefde en barmhartigheid en ontferming wat ons van God beleef, moet ook uitspeel in ons eie lewens. Dit is nie iets wat ons net vir onsself kan hou nie en onsself warm broei daarmee nie. Maar dat die liefde, as ons nie liefde het nie, al het ons alles, dan is dit niks. Mag die liefde die botoon ook in ons lewens voer, sodat ons dit wat God vir ons gee, dat ons dit ook vir mense, vir hierdie wêreld kan gee. Kom ons bid saam. Dankie Here, dat U U enigste seun gestuur het uit liefde, sodat U kinders nie verlore kan gaan nie, maar juis die ewige lewe kan ontvang. Dankie Here, skenk ook hierdie liefde vir ons, want sonder die liefde het ons doelloos geword en het ons eintlik niks geword. Maar mag U liefde in ons harte uitstort, sodat ons U wêreld met U liefde kan dien. Amen. Mag dit vir jou 'n mooi dag wees. Ons gesels weer. Mooi bly.